Vir ons skriftuurlesing gaan ons saam blaai na die boek van Lukas toe. Dit gaan ook op die skerm wees, en ek gaan uit die 2020 vertaling uitlees. Ons lees vanaf vers 38 tot vers 42, en as jy wil, kan jy dit in die Bybels volg, of volg dit soos wat dit op die skerm sal verskyn. Terwyl hulle op reis was, het hy by 'n sekere dorpie gekom, waar 'n vrou met die naam Martha hom as gas ontvang het. Sy het 'n suster met die naam Maria gehad, wat by die Here se voete gaan sit het, om na sy woorde te luister. Maar Martha was besig met al die voorbereidings. Sy kom toe daar en staan en sê, Here, pla dit U nie dat my suster my alleen los om te bedien nie? Sê tog vir haar om my te kom help. Maar die Here antwoord haar, Martha, Martha, jy kwel en ontstel jou oor so baie dinge, maar net een ding is noodsaaklik, en Maria het die goeie deel gekies, en dit sal nie van haar weggeneem word nie. Mag die Here hierdie verse seën, terwyl ons vandag so 'n bietjie oor dit gaan oordink. He came with his disciples to a place called Bethany. Welcome to the home of Martha and Mary. Mary joined the men to hear the Master speak. Martha thought about the food they'd need. Mary sat at Jesus' feet, waiting for each word. Martha knew just what it needed. She kept on with her work. Help me find a way to be a perfect blend of Mary's heart and Martha's hand. Martha told the Lord, it doesn't seem quite fair. I'm doing all this work while Mary listens there. I know that you'll be hungry, though I long to hear your voice. He said Mary made the better choice. Mary sat at Jesus' feet, waiting for each word. Martha knew just what it needed. She kept on with her work. Help me find a way to be a perfect blend of Mary's heart and Martha's hands. I turned off my alarm, lie still and pray. There's so much to get done. It's gonna be a busy day. Give me time to listen, time for working too, time for peace in everything I do. Mary sat at Jesus' feet, waiting for each word. Martha knew just what it needed. She kept on with her work. Help me find a way to be a perfect blend of Mary's heart and Martha's hands. Of Mary's heart and Martha's hands. En dan het ek 'n klein seentjie wat saam met sy dadda baie graag hier voor wil staan. Gaan jy vir die mense wys, ons gaan bid. Ja, handjies. Sê vir hulle met hulle oogies toemaak, en dan gaan ons bid. Nou sê, oor toe. Liewe Jesus, net soos wat Quentin graag in sy dadda se arms sou wees, so wil ons ook naby U wees.
Ek vra dat U ons in hierdie volgende paar minute naby sal wees. Mag die Heilige Gees by ons teenwoordig wees om aan ons die waarhede te openbaar wat ons moet weet vir die tyd waarin ons lewe. Seën ons nou, want ons vra dit in Jesus naam. Amen. Jy moet weer mooi by mamma gaan sit, okay? Nee, vir jou. Ja, gaan na mamma toe. Hierdie week wat verby is, lees ek 'n artikel oor die wêreldkerk se stand oor die huidige pandemie. En dit kom net nadat leraar Conrad Vine van die Adventist Frontier Mission 'n hele uur lank gepraat het oor die stand van sake en veral met die gedwonge inentings en hoe die Adventiste kerk se siening daaroor en se stellings daaroor baie kontroversieel was. En hy het nie saamgestem met wat die stellings was en hy het gevra hulle moet asseblief weer daarna kyk en so het daar 'n artikel verskyn in Adventist Today oor wat gebeur het en hulle toe nou bespreek het oor wat die siening is as die algehele wêreldkerk. En nadat ek die artikel gelees het, besluit ek wil net bietjie in die argiewe gaan van Adventist Today, net kyk wat was in die verlede ook al geskryf. En my oog vang 'n uitgawe van 2020 met die titel How Prophetic Are We? Nog wel, in die laaste tyd praat ons baie oor profesie. Ek wil bietjie kyk wat het hulle geskryf oor hierdie onderwerp. Lawrence Sable skryf die eerste artikel en hy maak hierdie aanhalings. Sal vir my op die bord sit asseblief. I believe that we have oversold our knowledge of prophetic events. Yes, Jesus is coming again, but I suspect that we don't know much at all about when or about which events will herald it. Hoe besig is u en ek om voor te berei vir Jesus se koms? Werklik waar besig om voor te berei vir sy koms. Wat neem die meeste van ons aandag? Is ons aandag op dit wat moet kom? Is ons aandag op die een wat gaan kom? Of is ons aandag net glad nie daar nie? Ons het nie baie van 'n omgee oor wat gaan gebeur nie. In die verhaal van Lukas 10 vers 38 tot 42 word 'n besige Martha geskets. Hoe vinnig is ons nie om hierdie verhaal te neem en dan te sê, wel, weet jy wat, dit wys na 'n besige huishoudelike lewe en 'n besige werkslewe en jy kan nie te besig wees met albei en tyd met God ook spandeer nie. Ons is vinnig om 'n interpretasie te gee sonder om die volle konteks te verstaan van wat eintlik hier plaasgevind het. Want hierdie is nie net gefokus op 'n besige huiselike en werkslewe nie. Daar is meer in hierdie verhaal. Daar is meer in hoe ons soos 'n Maria kan wees, waar daar iets is wat nie van ons weggeneem kan word nie. Kan hierdie stelling wat hy gemaak het so ernstig wees? I believe that we have oversold our knowledge of prophetic events, but I suspect we don't know much at all about when or about which events will herald it. Met die 2013 meningspeiling wat gedoen was in die Adventiste kerk onder 41,000 Adventiste, is die volgende opgemerk. Moet die volgende opsit. Approximately 90% of respondents strongly agreed that the Seventh-day Adventist Church is God's true last-day church with a message to prepare the world for the second coming of Christ. Amen? Ons is opgewonde. Ja, ons glo die kerk is die laaste boodskap. Ons weet die waarheid lê binne, maar kyk wat gebeur nou. Volgende ene. When asked if they expect the world to end within the next 20 years, just 22% of respondents strongly agreed and 45% strongly disagreed. Volgende een.
It is not that people don't believe that Jesus is coming, but there does seem to be some kind of skepticism about his soon coming. Wow. Dis bietjie ernstig. Waarmee hou u en ek onsself besig? Want as ek moet vra, glo u dat Jesus in die volgende 5 jaar kan kom? Wat gaan u my antwoord? Ja of ek sit nie soveel op die toekoms nie. Ons kyk maar hoe die profesie homself gaan uitklaar en dit sal oké wees. Moenie worry nie. Dis is nog daar's nog baie in die pipeline wat moet gebeur. Want dit is soms hoe ons optree. Ons sê dit nie, maar ons tree soms so op. Die vraag wat ons osself moet vra is ek 'n Martha? Hoe so? Kyk wat was Martha se beskrywing wat Jesus gegee het in Lukas 10 vers 41. Maar die Here antwoord haar: Martha, Martha, jy doen wat? Jy kwel en ontstel jou oor so baie dinge. So die eerste ding waarmee daar 'n probleem is die kwelling en die ontstelling. Dit neem jou aandag weg van wat eintlik besig is om plaas te vind, Martha. Maar hoekom is jy so ontstel? Hoekom kwel jy jou? Vers 40. Maar Martha was besig met al die voorbereidings. Nou is dit verkeerd om voor te berei vir Jesus se koms. Nee, stellig nie. Dis eintlik meer belangriker. Hoekom? Want Petrus sê dat ons die is wat na die aanbreek van die dag van God uitsien en dit probeer bespoedig, volgens 2 Petrus 3 vers 21. So, daar is nie 'n probleem daarmee dat ons voorberei vir die koms nie. Maar dit is wat ons die voorbereiding meer tegemoet gaan, waar daar 'n probleem kan wees. Want die probleem wat daar is, en dit word gehoor in baie kringe van Adventisme, is dat ons stel ons en ons kwel ons oor die dinge wat om ons plaasvind en dan vat ons hierdie profesie hier en ons druk hom hierin. En ek vat daai en daar en ek druk hom hierin. En ek wil hierin vat en ek druk hom daarin. Sodat alles net vir my moet sin maak hoekom dinge gebeur wat plaasvind. En dan op die einde van die dag kwel ek en ek ontstel my meer oor dit as wat ek besig is om myself voor te berei om met Jesus tyd te spandeer. Ek hou van hoe Lauren Sable dit stel. As a dispensationalist advanced their eschatology, we retreated into smug, white-eyed fear-mongering. We went from biblical teaching of Jesus returning someday, we hope soon, the crying persecution every time the Pope has a heartburn. Oh, wow. Baie mooi beskryf. Was dit nie wat ons doen nie? Elke keer wanneer iemand sê, "Hey, daar is 'n beweging, hulle almal kom bymekaar. Hey, Sondag weet ek kom. Is hier. Hey, ja, hy het nou die dag weer gepraat. Ja, hulle is besig om almal bymekaar te bring. Sondag weet ek kom. Waarop is ons oë gefestig? Wat is ons boodskap? Volgende ene. We have sinned failed to anticipate anything meaningful. The people of the book haven't given prophetic guidance concerning even one major event of the 20th and 21st centuries. Sure. Die mense van die boek het dit misluk om enige betekenisvolle profesie te gee vir die tyd waarin ons lewe. En wie is ons? Wat noem ons onsself? Ja, ons kwel en ons stel ons vir die dinge wat om ons aangaan. Want met elke epidemie wil ons baie graag die einde van dinge sien gebeur. Weet, ons het nou COVID gehad. Ag, kan die Here nie net maar kom nie. Hy moet nou net alles klaar maak. Voor dit was al wat gewees. Noem dit op. Elke keer as daar iets gebeur, wat wil ons hê moet gebeur? Einde moet kom. Die einde gaan kom. Maar daar is een ding wat ons baie keer vergeet. Johannes 16 vers 33, in hierdie wêreld ervaar julle swaar kry. Ons moet dit te verwagte wees.
Ons moet die dinge wat gebeur al vooruit weet en sê, ag weet jy wat nie, dit het gebeur. Maar ek is hier om hoop te gee vir iemand en nie net om te kyk oor watter profesie ek waar kan indruk om te wys wat wel aangaan nie. So hoe kan ons dan hierdie mentaliteit van Martha verander in 'n mentaliteit van Maria? Sodat dit wat ons het nie weggeneem kan word van ons af nie. En dis hierdie laaste sin van daai laaste aanhaling van Sybald waarin ek wil raak. The people of the book haven't given prophetic guidance concerning even one major event of the 20th and 21st centuries. Haven't given prophetic guidance concerning even one major event. Ek verstaan uit sy hele artikel wat hy geskryf het, dat ons profesie ken. 2300 aande se môre is uitstekend. Die diere van Openbaring, uitstekend. Ek kan hulle opnoem. Ek weet wie hulle is, maar hy sê, weet jy wat doen ons daarmee? Ons gebruik dit oppervlakkig. Ons kom by evangelisasie reeks wat gehou word. Wat is die profesie wat voorgehou word? Noem hulle op. 2300 aande se môre. Beeld van Daniël. Diere van Daniël. Ons ken dit, maar ons gebruik dit so oppervlakkig, sê hy. En dis met dit in gedagte wat iets my opgeval het. Ek het die voorreg om 2 skrywers se romanbeskrywings te lees oor die lewe van Hiskia, en ek het nou onlangs vir David die stel boeke gegee van die Adventiste skrywer wat geskryf het daaroor. En dan is daar ander reeks boeke wat geskryf is deur 'n protestante skrywer. So ek kon uit Adventiste oogpunt en uit 'n protestante oogpunt af bietjie meer lees oor wat Hiskia daar kon deurgaan. Maar daar's iets waaroor albei saamstem, oor wat Hiskia gedoen het. Veral toe hy die hervorming begin het en hoe sy geloof getoets was, so die Assiriërs opgekom het om Jerusalem te straf, omdat hy eerstens hulle God verwyder het uit die tempel uit, en tweedens omdat hy gestop het om enige belasting te betaal. Wat het Hiskia gedoen? Hy het geluister na die profete. En het die profete na hom toe gekom en vir hom vertel oor wat in die toekoms gaan gebeur? Hier en daar ja. Maar meeste van dit was gewees dat die profete na hom toe gekom het en hom so aangemoedig het en gesê het, hou vol met waarmee jy besig is, God sal uitkoms gee. Jy doen die regte ding. En as hy 'n vraag gehad het, het hy nie gehardloop na al sy mense wat om hom gesit het nie. Hy het God gaan raadpleeg deur die profete of deur een van die priesters en gesê, help my om te verstaan, wat is my volgende stap? En so het hy sy stap na stap gegaan. En dis kom hy so 'n suksesvolle koning was. Hy het geluister na die profete oor hoe om op daardie tydstip op te tree. Maar as ons Martha se mentaliteit het, gaan ons aandag wees op al die voorbereidings en die profesieë en dit gaan vir ons moeilik maak, want ons kwel ons te veel en ons stel ons te veel oor alles wat om ons aangaan. Maar met Maria se mentaliteit sal ons daagliks by Jesus se voete sit. Ons sal hoor wat hy vir ons wil sê. En ons sal nie besig wees om ons te ontstel en ons te kwel oor die dinge wat om ons aangaan nie, want ons het klaar die antwoord vir dit wat besig is om plaas te vind. Geen wonder dat die skrywer van Hebreërs skryf in Hebreërs 1 vers 1 en 2 nie. In die ou tyd het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete, maar in hierdie eindtyd het hy met ons gepraat deur sy seun. Die voorreg wat ons het om by Jesus se voete te kan sit en te hoor wat hy vir ons wil sê en hoe hy ons voorberei vir wat aan die kom is. Ons sal dan nie net insig hê op die profeseë oor die eindtyd nie, maar ons sal profetiese leiding ook kan gee vir die huidige tyd waarin ons lewe. Ja, ons sien uit vir Jesus se tweede koms. Maar verstaan ons presies wat gaan gebeur en hoe alles bymekaar moet inkom voordat hy gaan kom?
Wat het Maria gedring om by Jesus se voete te sit? Hoekom was dit vir haar so belangrik om daar te wees? Ek wil graag vir julle die volgende voor. Dis 'n paar slides, so jy kan hom deurgaan soos wat ek hom deurlees. As Christ gave his wonderful lessons, Mary sat at his feet, a reverent and devoted listener. On one occasion, Martha, perplexed with the care of preparing the meal, went to Christ, saying, Lord, dost thou not care that my sister have left me to serve alone? Bid her therefore that she help me. This was the time of Christ's first visit to Bethany. The Savior and his disciples had just made a toilsome journey on foot from Jericho. Martha was anxious to provide for their comfort, and in her anxiety she forgot the courtesy due to her guest. Jesus answered her with a mild and patient words, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things, but one thing is needful, and Mary has chosen that good part, which shall not be taken away from her. Mary was storing her mind with the precious words falling from the Saviour's lips, words that were more precious to her than the earth's most costly jewels. The one thing that Martha needed was a calm devotional spirit, a deeper anxiety for knowledge concerning the future, immortal life, and the graces necessary for spiritual advancement. She needed less anxiety for the things which pass away and more for those things which endure forever. Jesus would teach his children to seize every opportunity of gaining that knowledge which would make them wise unto salvation. The cause of Christ needs careful, energetic workers. There is a wide field for the Marthas with their zeal in active religious work. But let them first sit with Mary at the feet of Jesus. Let diligence, promptness, and energy be sanctified by the grace of Christ. Then the life will be unconquered power for good. Hoe nodig het ons nie om by Jesus se voete te sit nie. Sodat ons nie onnodig ons kwel en ons stel oor wat ons aangaan nie. Dat wanneer hierdie dinge kom, kan ons dit volle met die oë kyk en sê, weet jy wat? Dit pla my nie. Ek het klaar daardie bemoedigende boodskap om vir iemand te gee wat deur hierdie epidemie moet gaan. Ek is klaar gereed om vir iemand te gaan bid, want ek weet daar's 'n uitkoms. Ons kan profetiese leiding gee, nie net profetiese uitlegging van wat die toekoms inhou nie. En met alles wat om ons aangaan, raak ons soms opgevang dat ons die geleenthede mis wat daar is om vir iemand te kan getuig oor wat Jesus gedoen het in ons lewens. Ja, ons verwag Christus se spoedige koms. En ons wil graag sien dat daar 'n einde moet kom aan die chaos, en dit is goed so. Want Petrus sê dit soos volg: Daarom, geliefdes, omdat julle hierdie dinge verwag, streef ernstig daarna om deur hom in vrede, vlekloos en onberispelik bevind te word. En beskou die lankmoedigheid van ons Here as 'n geleentheid tot verlossing. Julle dan, geliefdes, aangesien julle hierdie dinge vooruit weet, wees op julle hoede om nie deur die dwaling van beginselose mense meegesleep te word en so julle eie standvastigheid te verloor nie. Sorg dat julle aanhou groei in die genade en kennis van ons Here en Verlosser, Jesus Christus. So ons wat hierdie dinge weet, moet aanhou groei in Jesus. 2 Petrus 3 vers 14 tot 18. In die woorde van Johannes vind ons nog 'n vermaaning. Openbaring 3 vers 11. Kyk, ek kom gou, hou vas wat jy het, sodat niemand dit van jou kan neem nie. Wat het Jesus vir Martha gesê oor Maria? Dit wat sy het, kan niemand van haar wegneem nie. Johannes skryf en hy sê, dit wat jy het, hou vas, moenie dit laat gaan nie. Sodat niemand jou kroon van jou af kan wegvat nie. Ellen White skryf hier die volgende belangrike waarskuwing. Dit is 'n waarskuwing vir ons vandag. There are many, even among those who teach the truth to others, who will not receive the seal of God in their foreheads. They had the light of truth. They knew their master's will. They understood every point of our faith.
but they had not the corresponding works. These who were so familiar with the prophecy and the treasures of divine wisdom should have acted their faith. They should have commanded their households after them, that by a well-ordered family they might present to the world the influence of truth upon the human heart. Everyone must now search the Bible for himself upon his knees before God with a humble, teachable heart of a child, if he would know what the Lord requires of him. Oh, for a living, active faith. We need it. We must have it, or we shall faint and fail in the day of trial. Search the Scriptures for yourself, that you may understand the fearful solemnity of the present hour. Testament Church, volume 5. Waarmee hou u en ek onsself besig? Profesie uit te lê oor die toekoms? Of om dit op so 'n manier te verstaan dat ons profetiese leiding kan gee vir 'n wêreld in nood, wat nodig het om te hoor dat Jesus weer gaan kom. Waarmee hou ons besig? Met dit wat niemand van ons af kan wegneem nie? Of met dit wat ons gaan kwel en ontstel oor die toekoms? Die tyd is kort. Mag ons nie besig gevind word met onnodige voorbereidings, wat ons net meer en meer sal ontstel nie, maar met voorbereidings, om by Jesus se voet te sit, en die lig te wees, vir die wêreld om ons. Kom ons bid saam. Here, ek self het gekyk na die lewe van Martha, en altyd net gedink, ag, dis maar net die huiselike dinge waarmee ons besig hou. Ons raak so besig met hier denkie en daar denkie, maar nooit besef dat dit ook kan wees op die geestelike kant van my eie lewe nie. So glo ek, elkeen van ons wat hier sit, het daai hinkering om soos Maria te kan sit by u voete en te kan hoor wat u vir ons wil sê. En deur dit wat ons hoor, ons dit sal kan gebruik om ander te bemoedig en aan te moedig om nie hulle geloof op te gee nie, maar om hulle oë op u gefestig te hou. Want ons sien uit dat u moet kom, maar Here, alhoewel ons nie alles weet hoe alles in mekaar altyd gaan pas nie, mag dit wees dat ons net sal ophou om te soek en te weet wat u van ons sal verwag, die tyd waarin ons lewe, dat ons lewens kan gereed maak om u eendag te ontmoet. Want dit is graag wat ons wil doen. Help ons om, soos wat ons gelees het, die woord oop te maak, op ons knie te wees, en soos 'n kind te soek, dat ons geloof sal sterk wees, en dat ons skoon gevind kan word, deur u genade, die dag wanneer u kom om ons te kom haal. Dit is ons gebed in Jesus naam. Amen.